Nog ietsie wat ek gou gaan maak is, wat ek julle eers mis vertel. So my pa is 3 jaar terug oorlede en daarna het ek vir baie, baie lank gesukkel om te slaap. En vir die wat julle wat my regtig ken sal weet, ek sal nie 'n slaappil of enigiets so chemies drink om te slaap nie. En dit het verbeter en toe is my ma nou oorlede. So my ma was eers baie lank in die hospitaal, wel vir 5 weke. So en dan het nou natuurlik alles weer begin. My ma is nou oorlede, nou ja, maar vanaf die hospitaal is sukkel ek om te slaap. En kom ek wys julle wat ek vir my gaan maak. So hierdie is nie vir almal nie. Dit is jou eie daggaolie. Dit maak jou nie hoog nie en ek weet dis baie weird. Ek sit net 'n klein bietjie op my tong en dan slaap ek rustig. Sonder enige funnies, alhoewel dagga 'n bietjie funny is, maar dit help my. So, kry vir jou klapperolie of olyfolie. Klapperolie gaan dik word, so dan kan jy maar se room ook gebruik, maar ek het nie nou olyfolie nie, so ek gaan klapperolie gebruik en kry jy jou dagga. Ek dink myne lê in my spens, ek weet nie al vir hoe lank nie. Ons het vriende gehad wat van dit geplant het en baie by hulle gekry, so kom ons doen dit. So, al wat jy nodig gaan hê is jou slow cooker. So hier is my slow cooker se pot, klapperolie en jou dagga. So hier is myne. Ek weet nie regtig is, maar gooi dit in en gaan ek so 'n paar scoops So ek het nou 2 lekker groot eetlepels hier in. Meng dit deur en nou gaan ek hom aansit op haai. Vir so 3-4 ure. Dan gaan ek jou wys, dan strein jy hom net wat al die blaartjies en pitte so uit is. Sit hom in 'n houertjie. Dis regtig 'n wonderlike manier wat mens baie help. Jy raak nie hoog en malpoppie of iets nie. Been there, done that. Hierdie werk vir my. So, gaan hom nou insit op haai vir so 3 ure. Ek dink die mense hier om ons dink ek is al hoog gerook van die reuk van hierdie daggaolie. Maar kom ons strein hom. Vatdoek of cheesecloth, glasbottel. Ons gaan hom nou so 'n bietjie strein en druk. Dis dit, hier is dit. Gaan jy nou wys hoeveel moet jy op jou tong sit voor jy gaan slaap. Ek gaan nie nou nie want dit is kokend. Maar julle, dit is nodig vir so min. En dit is nie lekker nie, hoor. Dit is nie lekker nie. Letterlik so bietjie is meer as genoeg vir jou. So deel uit ook. Gee vir mense wat sukkel om te slaap. Kom ons help mense.